Mami en Daddy, ek het 'n boodskap gekry, ek het ingekom by die college. Wow, my kind! Yes! Ek het geweet jy gaan dit doen, man. Ek het geweet jy gaan dit doen. Maar wie gaan agter die kind kyk, Mami en Daddy? Geen probleem is nie, man. Het sal nie. Ek dink toe, sien jy vir die vroukie wat sy naam nou weer Helen? Wat die onderwyn Maggie hulle gewerk het. Sy is so goed met kinders, man. Ja, jy moes van haar praat. Ja. Man, hy is onze laaste worry, solank ons weet jy gaan college toe. Just my kind, ek is so bly. Yes, man. Ek is proud of jou. Ek is vreselijk proud of jou, hoor. Ja. Sien jy alles wat jy ingesit het? Dat gaat nou net verder en verder. Just die. Goed maak my proud, hè. Ja, Daddy. Ja, nou man. Maar zo pop. Oh, Daddy. Wat sê jy? Ja, want ze hebben die klaar gewerkt aan die tijd. Die Jana. Jy moet hard leer, hoor. Ek sal so maak, Mami en Daddy. Was 'n lang pad Dat toe gaan die. over jou ben. Was 'n lang pad toe die, hoor. Ek sal. Zie. Hallo vrou, hoe gaan het aan jou? Ja, lekker om jou te zien, Justin, man. Ik was zo in de aarde, dank je. Wat gaat er gewoon een popje zo? Nee, dat is En ik ben zo lekker, ja. bezig, ja. Mijn daar is bezig. Maar ik nog gedacht, wat had ik ook om aan loeren voor ik nou, want ik ben nog, ik is op pad heel saai toe, zingen. Wacht, ik heb goede nieuws. Ze wint dat moest er gekomen bij de college. Oh, we hebben die beste nieuws gekregen ooit, Jana. Oh my god, Janne, ik is blij vrouwen. Ja, nee. Ik is blij. Maar je ziet het ook al wanneer is vanochtend, ja, dat hij ook zijn boodschap gekregen. Bij Varsity. Wauw. Yes, ik weet wat nee, het is zo mooi om te zien. Die kinders floreren. Hulle probeer iets in die lewe om te doen vir hulle self. Het is baie mooi ding. En vanochtend besef van ons het nou mooi voor jou gewerkt. Alles wat je nou gaan doen, studies verder, is voor jij en jou kind te komen. Ons moet die kinders altyd onder die bloed trek, nee. Is Bid vir hulle dat hulle altyd kan positief bly en kan succeed in die lewe man. Veral zoals die wereld nou is. Exactly, Jana. precies, Dat is nou net precies. gebed, dat is al. Yes, ja, nee. Ik is blij voor jou paard, man, Jana. Ja, nee. Ja. Ek is myself bly vir hy enetjie van my. Jo, hy moet ook net aangaan. Ja, Sien jy want dit at least hou die kinders Het is besig. uit die man. straat ook uit en alleen. Dat is. Ek gaan nie kan lank sit nie, soos jy gesê het. As ek nog al 'n bietjie buite wees. Ja, Ek moet net kom aanloop. En dis as 'n goeie rede hoor. Ja, man, Jana, kijk nou aan hoe weet dat ze aan elkaar Yes, die man, yes, die. Sien jou nie? Okay, my skat. Bye-bye. Yes. En wanneer Anela blij mee wil samen jou gaan. Maar ek kan nie wil saam met Mami gaan nie. Mami moet gaan studeer vir jou en vir Mami. Kom binne. Môre. Is dit aan Helen wat my maar al gesê het? Ja, okay dan. Aan Helen, die kos is in die fridge en die yoghurt is in die fridge en in die kas. Ek gaan nou sien nou, bye. Okay, wat? Willy, Wally. Jo, maar jy het geen raas, joh, hè? Jy wil nie op maniere by die huis nie, hè? Jy moet stil sit hierso. Ja, op maniere hier sê, joh. Willy, Wally. Ai, jy nie nou hoor ek sê jy moet op ons raas, hè? Ja, op maniere leer nie. Hoor jy wat sê ek vir jou? Jy moet gauw discipline, jy moet jou maniere ken. Sit stil sê ek vir jou. Of jy gaan speel aan buitekant. Hoor jy my? Ja, hoe mijn rechte manier lekker. Papa, sama met papa, hale. Je gaat naar de eeuw zeggen, ik kom zo. Le, in slaap. Je gaat blijven binnen, kan ik kom uit Italië binnen. Ik zeg joh, is net klaar, oké. Ik zeg joh, je gaat blijven binnen.
Yung makan na kom. Sa di siyo makom na wa. Sa di susto. Yung makan na kom yung ma. Eh. Han mo ra mas biya kom na uto na. Wala. Ito ka slap. Ito ka slap. Ay, madakhilan. Hello. Jangan kanat ya. Us pasal langa dak yung yana. Ilaw macha plomapot. Ilaw ingo. Ilaw Lekar ka slap. Lekar dakhit. Nonis bakal ka skar. Lekar ka slap. Kuat keslap ya babeki. Masa ingo ki jana. Saya Leicester bayam buena bay ni sa lekar da sa ta si skala lian. Alar kosis ka yun sa Leicester mo. Yo, evo no net Slap, slap, kabiasi. Naks la sta kabiasi. Was akhirwat mai sidi ante lana sa akhirwat mai sidi. Cuma aja plomapot ne. Kiki van mama chona man. Ile uji right popla. Oshana. Masa akhirwat mai sidi. Dice mo ka Leicester. Alar kosis ka alas ka dun na lang. Kas piya. Die dokter van mij nog even komen. No, kis da ko mi. Oké, ja, dat zit er weer na klas. Kasi karatay na unta kom ne. Ja. Mana kay no tay to sa la. Fair ka fodder na wa ya. Ja, Kasi kropat na. sige. Oh, dankie, Ellen, Westie. Di pa rin Jo, die dankbaar is ik van het nog wat probleem geweest. Bas bay bet na ka nas tak sing. Like ka nas oppas. Ja, nou. Like ka nas oppas. Ja. Bijna zo'n lief van jou gaat, die moest ik nog eens weer afgevat uit die werk. Ja, ni ma ifa no alfa no ne. Ya kamu subiya mo wara ko sa ma. Ja, sa rechts. Ja, sa rechts. Sa wa okay wa singa. Rechts, waar je bij je dankie man. Bye. Julle kinders lyk foon. Hoor jy's nou 'n paar dae nou al in die college. Hoe gaan dit daar so? Dit gaan goed, die is maar net besig in die skool. Okay, jy het al julle boeke gekry. Ja, die. Ons het baie geld in jou en ons maak 'n investment in jou. Ek weet, Vir jou toekoms, maar ook vir haar. ek weet die. En wil ik wel Nella blij nu. En nou waar kom dit uit? Hoekom sê jy nou dit? Ons moet dan. Alles nog zeker cosas, man. Ik heb Jy moet verstaan. Jou ma is besig om te leer. Sien jy? Ja, jou ma leer sodat sy vir jou 'n beter toekoms kan gee. Jy's ook mos 'n slim kind. Hallo, altijd op tijd, man. Wat klas gezien? Mijn man kan niet genoeg krijgen van die kost. Ja, sê ek as jy om julle vir 'n bietjie vet te voer, hoor. Ja, en ons gaan hem drinken. Die kost is fantastisch. Baie dankie man. Dankie vir die Hij ondersteuning. lijkt me zijn straatkosten en hij. Maar vanaf die kost is achtergekomen, had niet vader. Ja, nee, hij wil nou net kosten is kosten. Ons doen alles, ons doen omkoopmeals, alles hoor. Nee, dat is nice hoor. Ik heb een paar van mijn vrienden ook aanbeveeld voor jou nou, hè. Ja, baie dankie man. Ek waardeer die support ook man. Dankie dankie, man, hoor. en goed gaan met jou man. Self vir jou hoor. En hierdie kos Het hoor. is weer lekker vandaag. Bye bye. Bye bye hoor, mooi Bye. blij. Jy's ook as 'n kind jy. Oh, lekker warm. Dankie, Die dankie, kos is dankie. nog. Ja, nou man. Sien jy? So gaan jy lekker eet as jou ma klaar geleer is. Hè? Zo my skat. Asie, dankie. Daar zo populair. En dan ja, babaikies en ik heb kos zo'n is veel broerokkie. Prachtig, prachtig. Ja, ja, Dat is nog altijd ietsje fantastisch. van. Lekker kos wat hij mensen Mag maken. ek vir jou oopmaak? Nee? Okay. En ik kan niet bijna van die broer van hier ooit doen. En wat gaan die uitbarsing dan van ons absoluut kry? Ja, nou my kind, mami mas jou so by jou. Dan wil ik wel Nella blij nu. My kind die mama net verstaan, mami gaan studeer. Jy, wanneer groot is gaan jy verstaan. En Nella slaan mij.
Hoekom slaan ze jou? Waar slaan ze jou? Juist. Ik ga nou van Helen bellen. Mami, ik word bij Keisha nou. Helen en Helen slaan haar. Ja man, Ja, mami. Ze hebben me nou in de kamer gezet. nee yes, die auntie zijn zo nice. Maar onthou je nog wat ik terugdenk? Onthou je die dag wat ons gesit en eten? Ja, mami, dus ze zei ze wil naar Helen toe gaan. En wie ik het nou eendag op weer die werk het gekomen. Toen leek ik het ook zo af en zo verwaand en ik denk, wat is die man Helen gesels en hij, ek soem nog maar sy, die kind is nie so sy gewoonlik is, Ja, sy sit net so bang. Ik ga naar nou gaan naar dat ze zelf aan het vermaken zei. Keisha. Ja, Kom even om mij dat gaan aan. Kom even oma. wat gaan aan babatjie? Auntie slaan mij. Ja, na babatjie. Maar so jammer man, ma moes geluister het vir jou. Jas die jong, en Helen sal nooit weer kyk agter jou nie, hoop oplap. Nooit weer nie, ne? Sy sal ook nie weer agter enige een se kind kykie, en men wie allemaal se kinders het sy nie al dat gedoen nie. Sorry ma, sy pop was, sy sal nie weer kyk agter jou nie, meide. Nooit weer, joh. Ja, nou man, onze kind kom slaan, doch een merken, blauw merken. Jo, Samantha, ek is regtig jammer. Ek het nou regtig gedink as 'n goeie auntie en jo, het looks can be deceiving. En die maniere en alles. Kan wanneer die kind is so teruggetrokken die jou. Ja, mami. Ze wil eens zeggen dat ik moet aan haar arms raken. Maar ik heb die signs gezien. Nee, nee, ek vraag nou net aan jou pa kom en gaat ons af na Nederland toe. Ze kan het toch nooit doen met onze kind. Tjana man, maar zo plompot. Ja. Nee, vader. En kijk bij hoeveel huizen het ze al gewerkt, maar niemand heeft gepraat. He. Niemand heeft, nou zei die kind, nou hoe kan ik denken, hoe komt het zo van huis tot huis? Achter kinders gekijk. Nee, Janne, ik ga net wachten tot je pa komt en gaan zien ons daar. Ja, mami. Maar dan wil nog niet wachten, gaat zij morgen komen en dan, ik zal af van die hele week. Ga niet maar college door die week, ik zal kijken achteraan. Oké, mami. Ga maar net aan bel werken.